Vandag gesels ons oor wonderwerke. Handelinge 3 vers 1 tot 10. Ek het al baie gewonder oor die moslemse gereelde gebedstye elke dag. Die toegewyde word moslems dra hulle gebedsmatjie saam wanneer hulle op reis gaan en sal waar hulle ook al is op die bepaalde tyd daai matjie in die rigting van Mekka uitrol en bid. 'N soortgelyke tradisie het ons by die Jode aangetref. Daar was minstens 2 openbare offers gebring by die tempel elke dag. Een in die oggend en weer een so 3 uur se kant. Dis dan elke keer opgevolg deur 'n tyd van openbare gebed. Die verpelaargange rondom die tempelterrein was boonop ook gebruik deur rabbies wat hulle leerlinge daar onderrig het. Daar was dus altyd iets aan die gang by die tempel en dit was dan ook die ideale plek vir 'n bedelaar om te sit vir almoese. Dit was juist so 'n bedelaar wat Petrus en Johannes by die tempelpoort gekry het. Sy hele lewe lank was hy al verlam en hy was afhanklik van ander mense se hulp en hulle gawes vir sy lewensbestaan. So afhanklik was hy van ander mense dat hy nie eers self daar kon kom nie. Iemand moes hom daarheen dra. Daai spesifieke dag kry hy egter baie meer as waarvan hy ooit kon droom. Toe Petrus by hom vassteek, was die man vol verwagting dat iemand vir hom 'n muntstuk sou gee. Maar in plaas van geld, gee Petrus vir hom gesondheid in die naam van Jesus, as ook 'n splinter nuwe lewe. Eers was hy half teleurgestel toe Petrus vir hom verduidelik dat hy nie silwer of goud gehad het nie. Maar toe gryp Petrus hom in die hand en skielik was al lewe in sy dooie verskrompelde ledemate. Oorstelp van vreugde het hy saam met Petrus en Johannes die tempel ingeloop. En o nee, eintlik het hy glad nie eers geloop nie. Hy is dans die tempel in en dit terwyl hy soos 'n klein seentjie rondspring van vreugde en die hele tyd loof en prys hy God vir hierdie ongelooflike wonderwerk wat met hom gebeur het. Hy kyk, ek kan loop. Halleluja, loof God. Het hy al dansende deur die tempel gejubel. Die wêreld se oë was op hom gerig. Almal het die man geken, want hy was sekerlik vir baie jare elke liewe dag voor die tempel gedrapeer. Om hom so skielik te sien rondbiljaar, het elkeen wat in die tempel was aangegryp. Maar is dit dan nie ou? Nee, dit kan toch nie wees nie. Maar inderdaad, dis toch hy. Wat het gebeur? Dis 'n wonderwerk. Ek is seker dat die storie soos 'n veldbrand deur Jerusalem versprei het. Teen die aand het die hele stad sekerlik van daai voorval geweet. Die evangelie bied soveel meer as net tydelike byvoordele soos goud en silwer. Dit bied 'n splinter nuwe uitsig op God. Dit bied ook 'n nuwe perspektief op God se wil vir jou en hoop, vreugde en herstel. Tog so jammer dat die kerk dikwels vasgevang word in wêreldse waardes. Wanneer dit gebeur, raak hierdie boodskap van hoop baie gou soos flou tee, onsmaaklik en ondrinkbaar. Die verhaal word vertel van die bekende Thomas van Aquinas, wat op 'n dag vir Paus Innocentius II besoek het. Daar tref hy die Paus aan
besig om 'n groot hoop geld te tel. "Broer Thomas," sê die paus, "dis daarom so gelukkig dat die kerk nie meer vandag hoef te sê silwer en goud het ons nie." "Ja," antwoord Thomas, "maar ongelukkig kan ons juist daarom ook nie meer sê staan op en loop nie." Baie mense dink dat wonderwerke opgehou het die dag toe Jesus gekruisig is. Dis baie ver van die waarheid af. Jesus het self vir sy disippels gesê dat hulle nog groter wonderwerke sou verrig as wat hy gedoen het. Inderdaad lees ons dat daar talle wonderwerke plaasgevind het, maar dat slegs enkeles opgeteken is. Dit gaan nie oor die wonderwerke nie, maar juis oor die uitwerking daarvan op mense se lewens. In hierdie geval het die verlamde se wondergeneesing talle mense geraak, en ek is seker dat 'n menigte mense tot geloof in Jesus gekom het as gevolg van sy genesing. Die vraag is of daar vandag steeds wonderwerke is. Verseker. Ja, ek weet, daar's teoloë wat dit probeer afmaak as snert. Maar ek het talle wonderwerke aanskou en self ook beleef. Paar jaar gelede sink ons besigheid en ons verloor alles, ook ons huis. Skielik het ons nêrens om te bly nie, en ons kan nie bekostig om 'n huis te huur nie. Sonder dat ek eers gevra het, nooi Willem en Linda ons om gratis in hulle woonstelletjie te kom bly. 'n Jaar later vra Dani en Adel ons om hulle 3-slaapkamerhuis op te pas terwyl hulle oor see is. Ons hoef niks te betaal nie. Daar het ons vir 2 jaar gebly. 2 maal in 'n ry. Is dit nie 'n wonderwerk nie? Maar wag, daar's meer. Toe die huis verkoop word, word daar weer eens vir ons voorsien met 'n pragtige huisie op Okkie en Jill se plaas, so 25 km buite Belito. Dit gebeur net eenvoudig nie dat iemand 3 keer in 'n ry so van huisvesting voorsien word nie. As dit nie 'n wonderwerk is nie, dan eet ek my hoed op. Die grootste wonderwerk van almal is vir my egter dat 'n verlore sondaar mens deur God uit die stinkende modderpoel van sonde gered kan word sonder dat hy dit enigsins eers verdien en totaal nuut gemaak kan word. Kom ons bid. Here, ek loof en prys U vir talryke wonderwerke wat U reeds oor my lewe gebring het, en veral dat U my gered het sonder dat ek dit verdien. Amen.